Remember? Remember? I started share. Okay?
ons sal staan en sit. Dankie vriende. Geliefdes, goeiemôre. Dit is my voorreg om vanmôre hier te kan wees, al is dit 'n moment van seer en swaar, 'n moment wat mens verlies beleef en dan besonder om Kobus julle familie. Dis namens hierdie familie dat ek ook sommer vir almal sê dankie dat julle gekom het. Dankie vir julle ondersteuning, dankie vir julle liefde. En vir julle in besonder dan hier ook en vir almal wat dan nie maar geken het en in mindere en meerdere mate nader aan mekaar geleef het. Party van ons hier het seker 'n nouer pad met ons saamgeloop. Mag die Here vir ons ook in hierdie dag, maar ook in hierdie dae ons pastoor regtig almal troos en krag gee vir ons pad wat ons nog moet loop. En dit is so swaar baie keer. Presies 'n week gelede, ek net op 'n ander kansel gestaan en was dit met die gedenkdiens van my skoonma wat op 92 gesterf het. En eintlik, wil ek sê, heen gegaan het, hierdie tydelike met die ewige verwissel het. En ja, ek weet vir die familie en mense, voel ek, wow, alles gaan net aan. En dit is so asof julle net wil stil staan. Wil stil. Doen het. Nie geforseer wees om aan te gaan. Doen het. So liggaam jou eens te vra. Doen het. Vir ons mense en julle sal doen, ondersteun mekaar, wees lief vir mekaar, dra mekaar. En vir al die vriende en gemeentelede, medegelowiges hier in die gemeenskap. Weet ook die mense wat seer het, wat verlies het, moet hulle nie vergeet nie. Asseblief. Ek wil vra dat ons sal stil raak en Jan, ek het gevra die twee liedere wat ons op besluit het, dat ons dit albei aan die einde gaan sing. Ek gaan vra dat ons die 512 gaan sing net nadat ek oorgegaan het met gebed. Is dit reg? Dit is soos wat dit hier ook in die bundel is. Die blaadjie wat ons gekry het nader my tot by Cornel. Weet ek, sy het sterk gevoel daaroor. Dis die lied wat ons ook moet sing. Ja, en as ek net dink aan die maar aan die begin wat jy gekom het, kom ek sê dit nou. Hulle het ons altyd hier voor gesit. En ek weet nie of nog steeds julle plek is nie, maar so het ons plek op die platteland. En na die diens het sy altyd met die hartlikste, warmste, glimlach, vriendelikheid gekom en 'n drukkie kom gee en te sê wat die diens vir haar beteken het.
Dis wat ek beleef het van haar. Ons weet dat dan nie maar baie agteruit gegaan die afgelope tyd, maar al die hele die begin toe ek hier kom met 2021 en verder, was dit nogal iets wat sy uitgespreek het en dit was rondom hierdie gedagte om net nader aan God, nader aan die Here. Dit kan wees. En kom ons maak dit met die versigtiging van ons hart, net nadat ek oorgegaan het met gebed. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil vanmôre weer vir U kom dankie sê. Dankie dat ons voor U kan kom stil word. Dat U ons toevlug is in tye van nood. Dat U ons veilige vesting is in tye van gejaagdheid en teermekaar. Dat U ons troos en ons sterkte is wanneer ons kragteloos voel, magteloos, wanneer ons stikkend is en wanneer ons seer is. Here, ons dankie vir U liefde. Die liefde wat Paulus ook vir ons sê, glo ons onder leiding van die Gees hoe hy dit beskryf, waarvan hy oortuig is, ten hoogte diepte lyding, smart, nie die dood of enigiets, kan ons van hierdie liefde skei. Die liefde wat U vir ons het in Jesus Christus ons liefde. Ons gebed vanmôre is dat U ons dit elkeen en in besonder om Kobus Cornel hulle elkeen wat baie nader aan U mag geef het, dat U hulle elkeen dit ook sal het beleef en sal het ervaar. Want ons weet, U sê ons ook nie verseker, waar 2 of 3 in die naam vergader, daar is U in hulle. Ons weet dat U self ook hier by ons is. Here, dat U nie by die graf of by die geleenthede van seer van mense verbygestap het, maar dat U juist ook daar het U gestop. Ook daar het U aangeraak. En juist as ons dink aan die graf, die dood en sterwe van Lazarus, toe U nie daar was nie, toe hy gesterf het, het U juist die dae daarna wat U daar gekom het. En ons openbaar vir die mensdom, dit openbaar, soos dit ook vir ons accepteer. U het die mag vir lewe en die dood, dat die dood geen mag meer het. Laat ons ook hier ervaar, Here, versterk ons deur die Gees. Ons vra dit net in Jesus naam alleen. Amen. Kom ons sing hierdie pragtige lied saam.
saam lees en saam van stil staan en stil raak rondom die skrif. Lees ek dan vir julle ook die begrafnispreek voor. Elkeen van julle het so 'n blaadjie gekry. Mamma, 'n liefdevolle eggenoot, ma en ouma, oorlede 2 Maart 2025, as ek dit reg het, is dit 'n dag na haar verjaarsdag, dat sy 85 jaar oud geword. Enkele dae voor dit. Skus. Voordat hom Kobus kan nie na 60 jaar getroud sou gewees het, 60 jaar huwelik sê. En wat 'n voorbeeld van liefde en van trou was julle ook nie gewees in hierdie gemeenskap. Vir my persoonlik, ons my Ester, dis kosbaar, ons het so moeilik. Lang is hy vir ons geleen en skielik van ons weggeneem. Maar ons is dankbaar vir elke oomblik, kiekie en herinnering wat ons wel gehad. Ons sal altyd met liefde en deernis terugdink aan 'n vrou wat werklik in wese en in daad voorbeeldig en in daad liefde uitgestraal het. Die familie dank die Here vir haar voorbeeldige lewe, goue hart en onskatbare talente wat sy met ons gedeel het. Ons gaan haar oneindig baie mis van jou verlangende eggenoot, kinders, kleinkinders, familie en vriende. Geliefdes, as ons in die skrif van blaai, daar so baie gedeeltes wat 'n mens uit kan kies waaroor ons vanmôre kom gesels het. Vir my is dit net so wonderlik. Dis so in die skrif wat ek rustigheid vind, wat ek krag vind, wat ek altyd weer rigting kry, leiding kry, maar wanneer om dit gewoon ook self rustig te wees. En daarom is dit my gebed dat dit vanmôre ook hier vir ons elkeen sal lei tot net 'n groot en 'n diepe rustigheid. Ek gaan die hele gedeelte lees, 5 vers 1, 2 Korintiërs 5 vers 1 is ons tekswoord. Maar die perikoop waarin dit is vanaf 2 Korintiërs 4 vers 16, wat sê, om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar geruk en van verby. Maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles ver weg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik. Dit wat ons sien en dit wat ons beleef en ervaar is alles tydelik. Maar die onsigbare is ewig. Daarom die opskrif van hierdie gedeelte is lewe deur geloof. Nou 2 Korintiërs 5 vers 1 volg dan verder en sê, ons weet dat wanneer ons aardse woning wat maar 'n tent is afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Terwyl ons in die tentwoning leef, sug ons, want ons verlang daarna dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontkleed wees en naak voor God staan. Ons wat nog in die tentwoning is, sug en ons voel bedruk, omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen. Ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek, sodat dit sterklik is, verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei, is God. As waarborg hiervan het hy ons sy gees gegee. Daarom is ons altyd vol moed. Ons weet dat, solank as ons in die liggaam bly, hierdie liggaam waarin ons vakans is, ons nog nie by die Here woon, want ons lewe deur geloof, nie deur sien. Ons is vol moed en ons sou liewer ons verblyf in hierdie liggaam wil verlaat en by die Here gaan woon. Maar of ons hier woon en of ons daar woon, ons het net een wens en dit is om te lewe soos wat hy dit wil.
Ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed was of kwaad. Geliefdes, net tot sover die skriflesing. Dit dis nie vir die nie, ek sien ons is 'n klomp mense hier wat sekerlik al 65 en verder is, as ek kyk na die kleur van die hare en hoe baie dit is, hoe min dit is. En so deur ons lewe, as mense in die lewe aangegaan het, dan word ons oor en oor daarmee gekonfronteer om te weet. Hierdie lewe is nie altyd nie. Hierdie lewe hier op aarde is eenvoudig. Oor en oor hoor ons dit, hoor ons begrafnisse, gedenkdienste, wat hoe ons dit wil noem, hoor ons hierdie geleenthede by nog iemand. Baie keer jonger as ons, baie keer ouer as ons, baie keer van ons eie maats. Wat ons ontval het, wat ons op hierdie aarde nie weer gaan sien nie, wat nie meer saam met ons is nie. En in 'n sekere sin, my skoonsis het vir ons gevra, 'n week terug. Julle raak seker in 'n mate meer gewoond, anders omdat julle so baie met dit te maak het. Nee. Kan nie gewoond raak, ooit gewoond. Kan net meer bewus raak, meer weet. En ek glo en ek hoop en ek vertrou vir ons almal, help ons om meer gereed te raak, gereed te maak, paraat te wees. Maar wanneer dit kom, maar wanneer dit ook al kom, by woorde van professor Malangel, wat ook een van my dosente was, en met die ingang van een van my eie broers, die jonger broer, 21 hierdie tyd. Sy woorde was, die dood bly daarom altyd maar swaar. Dis nie lekker. Maak nie saak hoe jong of oud die persoon is wat weg is nie. Want dit beteken afskeid. Dit beteken verlange, verlies, leegheid. En so kan ons aangaan. En die dood laat ons dan juis altyd weer besef hoe kortstondig en kwesbaar die lewe is. En dat hierdie lewe waar ons nou lewe nog onvoltooid is. Ek maak dit nie wanneer ek enige soort van sukses bereik of behaal, het sy in sport, het sy my besigheid, of hoe ook al, in opsigte van my gesondheid, nie môre kan alles verander. Of wanneer ek 'n sekere ouderdom of erf bereik het, nee. Die uiteinde van alles is die lewe juis hierna, ons nie hierdie tyd waar ons daarop kan voorberei. Maar die lewe is nog onvoltooid. En die woord van God help ons om nuwe perspektief te kry. Om te kan weet, die dood is nie die einde. Die dood maak dit maak dat my tyd hier op aarde stop, soos wat ek ook gewoond is, amper ek en my vrou, ons het baie getrek in ons lewe. En daar's 'n tyd wat ou in 'n bepaalde huis gebly het en wanneer ons verhuis, dan is ons nie meer in daardie huis nie. Ons tyd daar is verby. So is ons hier op hierdie aarde soos in 'n tentwoning. Die verskil is nie met 'n tentwoning en wanneer ek ooster kampeer, kan ek besluit. Dit gaan vir 2 weke wees, of dit gaan vir 'n week wees, of net 3 dae. Of as die weer nie lekker is nie, ek trek my tentpenne op. Ons gaan na 'n ander plek toe, of ons gaan terugreis. Ek kan dit besluit. Maar met hierdie tentwoning soos wat dit nie ter sprake is, hierdie keuse en die besluit nie by my wanneer ek die tentpenne gaan trek. Dis God wat dit bepaal. En dit kan in die beste tyd van my lewe wees. Kan in die slegste en in die donkerste tyd van my lewe. En wat is tyd van my lewe ek myself nou ook al ervaar, is die vraag vir ons doodgewoon of ons gereed is, as die Here sou kom, om ons te kom haal.
of ons regtig 'n pad met die Here stap. En dit is vir my lekker. Oor tannie Mima, die bietjie wat ek van haar geleer ken het, en dit wat ek van haar weet en wat ek van haar gehoor het, en soos wat ook hier, ek het sommer net so vinnig, want ek het ook nou die blaadjie gekry, toe ek hier aangekom het, maar so op die tweede laaste bladsy, wat hier staan, liefste ouma, Mima, ons onthou ouma vir ouma se omgee hart. Dit is so alles woorde wat ek weet, wat ek ervaar het. Hande wat altyd dien, en vriendelikste glimlag. Dankie vir grappies. Altyd 'n grappie gemaak, iets wou vertel of gesê word. Dankie vir grappies en dat ouma ons lekker kon laat lag. Ons bære al die kosbare herinneringe diep in ons hart. Ons gaan ouma baie mis en dan baie liefde van hierdie klein kinders. En soos ek net nog sê, sy waardering vir boodskappe. Ek weet sy was lief vir sang. Sy was deel van die gemeente hier se voorsanggroep baie kere en ook dink ek 'n baie lang tyd. Sy was lief vir haar kinders. Ek praat nie van die laaste keer wat ons daar was nie. Dit ons besef ook dat tannie Mima se gesondheid agteruit gegaan het, haar geheue en als. Maar in die begin, wanneer sy van haar kinders praat, ons in Engeland is en op paar is, en as sy van Cornel praat, is altyd met soveel trots gewees. Sy het die name noem en praat, as ek bly daar, was met soveel trots gewees, en nou kon agterkom, die ma is lief vir haar ons. Ek het gehoor dat sy op Woensdae ook, en Kobus het sy op Woensdae boodskappe gebring, hier by die kliniek, as ek reg het, daar ook gesing, mense daar gehelp. Ja, en toe die gesondheid rowe gekom, en haar lewe het ook begin agteruit gaan. Sy het vergeet, swakker geword, na gewoon sinvol te lewe, al meer beperk. Ek wil vanmôre hier, ons ouer mense, dink in ons ouderdom, ons weet wat dit is om swakker te word. Dis so in ons ouderdom, help die Here ons. Baie mense beklei teen swakker word, beklei teen siek word, beklei teen sekere goed wat gebeur, wat 'n ou se lewenskwaliteit, of dit wat ek altyd kom gedoen het, iets 'n bietjie meer inperk. Ek beskou dit as hulp. Op 24, op 35, op wanneer ek soos 'n mal ding kon gehardloop het, kon te kere gegaan het, aan goed kon gehang het en geswaai het, daai wat jy kranse klim, toue en nie weet wat, en dit gevoel het, daar sê 'n ding van jy kan moeg word, en jy hou so lank vas en jy hang so lank dat jy wil. Baie tye het 'n ou te maklik en te veel nog gedink. Jou goed gaan, hang alles af van hoe okay jy is. Ekskuus my woorde, maar wat die woord. En toe die Here sekere goed begin wegneem, toe begin 'n ou al meer dink aan, en juis in die ouderdom, hoe kwesbaar is die Here stroop my van alles waarop ek staat gemaak. Waarop ek vertrou. Hier het my heeltemal van myself kom stroop, dan vandag. Dis wat ouderdom doen. En dis wat, wanneer ek kyk na allerlei goed wat gebeur, of dit in my eie familie is, of dit in ander mense se families is, geliefdes mense met wie mense pad gestap het, is dit die een ding die hele tyd. Dit help my, dit help ons, en ek moet vir julle ook hier, om net soveel meer te verlang na die hemelse woning, dat hierdie tempel verkleed kan word. Want ons weet dit, en Jesus Christus het dit vir ons kon doen. Ek kan so baie al sê, nou julle almal is bewus van dit, ken dit. Hy is die opstanding, hy is die lewe, wie hom glo sal nooit lewe, ek sal nooit sterwe nie. Sal bly lewe al het hy gesterf. En Jode net reg. En daarom weet ek
die tot niet gaan van die liggaamlike, die fisiese, is juist sodat ek in hierdie vryheid van die lewe kan uitgaan, om saam met die Here te deel in sy ewige heerlikheid. Dis vir hulle wat in hom glo. Daar's nie 'n ander pad nie, daar's nie 'n ander weg nie. Dis vir die woord ons. Jesus Christus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kan na die Vader behalwe deur hom nie. En dis wat hierdie gedeelte vir ons ook kan sê, so wat Paulus probeer in soveel woorde om te kom sê, hey, moenie moedeloos word. Ons word nie moedeloos nie. Ons raak nie gedaan nie. Ons raak nie as ons wakker word en al die moenie moedeloos word, maar al is dit uiterlik besig om te vergaan. Al takel watter siekte of al is dit net jare wat bloedgewoon my gesondheid, my kragte aftakel en dit voel of die lewe so uittap. Ek het dit baie keer gesien. Bietjie meer as 'n week terug ook. En gebeur. En ek kon vir Esther sien. Jy moet gereed maak. Want ek het gesien, die krag het uitgeloop in die oog van ook 'n geliefde span. Julle het dit ook gesien. Julle het dit weet. Julle het dit weet. Dit word my. Maar ons het ook geweet. Die tyd vir die kruising is nou. Die tyd vir die vertrek uit hierdie liggaam. En soos dit 1 Korintiërs 15 vers 4 kan ook sê, die dood het ons nie meer 'n aanhaal nie. Die dood het nie meer 'n mag nie. Die Here het ook in die gedeelte wat ons gelees het. Hy het die dood oorwin. Daarom lewe ons. Daarom weet ons ook, ons gaan lewe, ons gaan aanhou lewe. Want hy verseker dit vir elkeen wat in hom glo. En daarom weet ek ook, en dit is so wonderlik, wanneer mense ook, wanneer hulle in hulle gedagtes nog helder kan wees in 'n laaste oomblik, wanneer hulle kan sê, maar hulle wag en verlang. Hulle sien uit daarna om by die Here te kan wees. Want ons kry hierdie versekering, Paulus wat hier so sê, hy wat ons hierdie oorgang voorberei het, is God, as waarborg hiervan het hy ons sy Gees gegee. Daarom is ons altyd vol moed. Ons weet dat solank as ons in hierdie liggaam bly, ons nog nie by die Here woon. God is by ons, God is met ons, die Gees woon in ons, maar ons is nog nie daar waar die Here wil hê ons uiteindelik almal moet wees. En dis in hierdie volmaakte toestand wat ons hemel en hierdie heerlike, wat ons weet wat geen siekte, met ander woorde, daar wil ek sê, wat niemand ooit sal vergeet nie. Die pyn gaan hy nie sukkel om te loop, dis volmaak. Hoe dit gaan wees, ek weet nie, dit gaan baie meer en beter en groter wees as wat ons enige iets hier op aarde, hoe goed en hoe mooi dit ook al was, nog beleef. Want ons sit altyd hier op aarde en hierdie weet, dis van korte duur. Môre oormôre is dit verby, dat verby. Maar in die hemel weet ons, geen trane, geen seer, geen vrees, geen donker, want die Here se heerlikheid en lig sal alles verlig. Daar gaan nie meer aand wees nie. En noem dit op, kyk maar deur Openbaring 21 en 22. So daarom is ons volmoed en so, want hy sê ons is nog nie by die Here, want ons lewe deur die geloof, nie deur sien. Ons is volmoed en ons sal liewer ons verblyf in hierdie liggaam wil verlaat om by die Here te gaan bly. Maar of ons hier woon of ons daar, ons het net een wens. En dit is om te lewe soos wat hy wil. En geliefdes, ek wil hiermee wil ek dan eintlik afsluit. Na afsluiting dan weer by 5 vers. Ons weet dan wanneer ons die aardse woning wat maar 'n tent is, wanneer dit afgebreek word, ons 'n vaste gebou neem. Dis 'n woning wat nie deur mense gemaak is, maar deur God. En dit bly ewig staan. Mag die Here vir u en vir my om dan in die tyd wat ons nog leef, altyd so te lewe dat ons soos wat ons net opsom het, net nog na aan die Here sal wees. Net nog meer verseker. Net nog meer sal weet, kom wat wil.
Die dood het nie meer 'n angel. 'n Bysommer 'n angel maak my nie bang. Maar dis juist omdat ek dit kan steek. As by klaar gesteek het, weet ek ook, ek kan nie deur steek en sien daarvan. En so moet ons oor die dood ook kan voel. Want ek weet die dood is nie die einde, ek is weggepak of geberg iewers in 'n graf of ek word veras of hoe ook al en nou is my lewe klaar en dis verby nie. Nee. Dis net hierdie lewe hier op hierdie aarde. Maar terwyl ek weet wat ons Here Jesus Christus vir my gedoen het, wat God vir een van my gedoen het in sy groot liefde, laat ons teruglewe in liefde. Hy het ons eers liefgehad en laat ons hom toelaat om deur sy Gees ons lewens te beheer en om ons daar so te leef. Dat mense kan sien. Ons lewe met 'n verwagting. Ons lewe met 'n vooruitsig. Ander kan die graf verby. Dan kan niks ons moedeloos maak. Ons moet wegvat en ons laat wel opgee. Mag die Here ons help, mag hy vir u help, want die wonderlike is, die Here maak alles nuut en dit bly nuut. Die Here, as hy volmaak aangebreek het, is ons gesond en ons bly gesond. Dis vir ewig, sonder 'n punt, sonder 'n einde. As nie jare daarom. Die Here gee ons vreugde en dit is blydend. Daarom wat ons moet is, en mag die Here vir ons help. Ek wil vra dat ons in reaksie op hierdie boodskap dan lied 540, lied 540 en saam sal sing, dan gaan ek geleentheid gee vir 'n slideshow, 'n PowerPoint, ek weet nie wat dit in Afrikaans nie, en dan ook vir die bedankings, en dan sal ek dan afsluit met gebed. Lied 540, ek weet verseker, Jesus is die Here. Ek wil dan 'n geleentheid gee vir die slideshow asseblief aan ons daarna kyk.
my miracle, highlight my copyrighted poem, earphones sign on, formally get cordial. Even now, we get excited about. I always loved you to the caring in your life, and I'm so glad you're my grandma. I will miss you so much. I wish you rest easy, and one day we'll all be together. I love you to the moon and back. I've been in all the songs, going to be, and I've been with a boyfriend in your heart is by the sea. I've been my blood, sleep lungs you. So often it feels I should not make love expect you to feel my little other expect my little was up to me in a bit yet mood of the day like something what to feel it's not me it will not be so on the inside love you can't know it miss you I guess nobody in my heart to stop knows that you was like on your head see you all about the things I couldn't undo only you would hurt me I guess that dirimu bisa only for you di emas Tuhan aku tidak you because my type of others would play my world was up to me then I became of the play like love I guess not anymore in my romance I be so years after love became I miss you I guess no one knew my heart stopped with you no it's not you it's like on your own no it's not you it's like on your own Hierdie pragtige lied waarmee hy eindig is so plat met dan compleet Timoteus 1 vers 10 wanneer ek daar lees hy die mag van die dood gebreek en deur die evangelie die onvergankelijke lewe aan die lig gebring. Hulle wat glo weet ons kan nie vir hulle beter gee as wat hulle nou het. Ek wil graag dan vir Koena Leroux geleentheid gee om hierdie bedankings te doen.
probeer my tyd omkring net by jy sê, hoe ouer ons word, hoe nader sit ons plaas in die oor, en dis waar binne. Doen die Christen, baie dankie. Ek dink nie, dan was saam met luister, wat is 'n paar woud sê, as ek die. Dankie, dat wat jy vir ons maak beteken het, op die tyd toe jy was, en ook jou diens vandag. Die moedergemeente so uit in die kerk saam, die eetgoed wat jy voorberei het, om wat deel was, baie dankie namens die familie. Ons waardeer dit baie. Orleste, Jacques Smit, begrafnisdienste, Andries van Diensen wat die seks wat, baie dankie vir die wyse waarop jy die familie bygestaan het, ons waardeer dit. Miskien moet ek hierdie bedankings in Engels doen, want dan eigenlijk minder. Ek is meer gemakkelijk in vergaderings as hierso. En jy het gesê, dit word nie veel makkeliker nie. Vir my word het onmoeilijker. Sonder jare, maar die personeel, al die inwoners, waar Kobus en Mamie wat het gepraat van hulle uitgebreide familie, wat in sonder jare bly. Baie dankie vir julle vriendskappe, en dat julle altyd bygestaan het, en vooral in die laaste oomblikke, toe dit wat moeiliker gegaan het, en die eensaamheid ingekryp het. Dankie ook aan almal wat boodskappe gestuur het op Facebook, WhatsApp, die mense wat gebel het, as ook ingeloer het, die mense wat ook nou kyk na die lewendige uitsending, baie dankie vir julle. Alright, en hier kom die moeilike deel. Dr. Monica. Monica. Daar is nie geen woorde, of my woordeskat, is dit klein, om jou te. Jy weet, Monica, jy is maar eindelijk deel van die familie, jy weet het, jy weet. En dankie vir jou voetspore van vriendskap en ondersteuning. Liefde aan ons. Dankie vir jou voetspore van vriendskap, ondersteuning en liefde in die familie van ons. Dankie vir die tye wat jy daar was, om aan niemand te help. Die familie is jou inligting waar. Baie dankie vir al die tyd dat jy al wil sit, dat ons kan bystaan in die moeilike tye. Liesel, Ernst Rudy, dis die serkings, maar die was ook maar altyd naby. Oproepe, geselsies, ondersteuning, lekkies, baie dankie. Al het baie waardeer. Annemarie, as die sissie, jy met weer getrouwd is, ek weet het, want ek het al getrouwd. Dankie ook, het jou ma's kunst geërf, nou en weer, wat jy nog gedoen het, is jy keier by opa. Louis. Louis, weet jy is die moeder van ons familie. Jy het nooit geskroom om enige tyd te laat, ongeag die uur. Ons ander kan jou is nie te laat. Jy weet in Spreuke
staan 'n deurgaande vrou se waarde is ver bo verwagting. Jy dan. Dankie Lies, vir jou tye, Willie, Rian, André en Tim. Jy moet nog nie kan lees. Baie dankie vir jou. Jy sê dit dink dis moeilik. Net so weer. Jy weet, ek ken dat verhaal iemand gevra. Waar staan 'n sekere gedeelte geskryf in die Bybel? En 'n woord wat my was gewees. Ek ken nie die Bybel nie. Maar Kibi, herder van Psalm 3. En dit was haar gunsteling. Cornel. Cornel, jy was baas op Psalm 3. Jy was al toeslag. Jy was al waard van alles. En toe sê jy daar, van bloedspar wees. As jy daar om te luister. Jy weet onder. Jy wat trots. En nou, dit is die mens van die Here. Tot en denk van daar. Hoor jy? God, jy 25 jaar gelede gevangen was gegee. Het ek presies geweet wat hy doen. En ek glo, het God dit maak. Kyk vandag af. En dis tevrede. Die Vader te sien in sy werk. Nou, jy sê dit. Direct het God saam. Hy dan. Maar bewus. Jy is altyd een met kalmte en familie. Jy ken dit voorbij, dan jy sê dat paas mooi om maar te kyk. Hier op die einde wat ek nie makkelijk nie. Maar jy kan nooit van jou lewe delingsstaat afgebuid nie. Jy maak altyd gespog met jou hande werking. As jy kom kyk het, dan moes ons gauw hier kom kyk. En wat pa gemaakt het, 'n kassie, die tuin, waar sy groente. Maar was net so trots op dit, as dit pa was. Pa was pa dit nie weg. Dan was hy nie so trots nie. Maar sy was baie geseerd. Ons kon dit sien en die liefde van jou tot daar wederzijds. En die liefde is vir ons 'n voorbeeld. En ons is trots en nasaak en glo is niemand gewees. En ons sal julle voorbeeld uitleef. Nou en in die toekoms. Dankie pa. Dankie. Maar dan Kuna, ook vir die wyse waarop jy gedoen het. Dit is so, ek dink nie mense vir alles jy naby aan mense geleer het, en soos met hierdie gesin, en jy kan nie maar sê, jy kan, as net nie manier wat het maak is, want ons het gegroei. Ek weet as ons dokter kom kuier wat op populisitis, en sy is 'n week hier, sy en die kleinkinders en haar man, as hulle groet, dan is ma, soos ons as die snot en trane, en pa sluk nou maar hier af, en so, want hy moet sterk bly. Maar ons weet ons mekaar weer sien, want ons gaan my maand kuier, of ons gaan daai tyd kuier. En laat ons ook weet, so by die seer wat ons het, laat het ons herinner, dit is so seer, omdat ons soveel goeie en mooi tye gehad. En ons het toch met mekaar kan saamleef, weet het, hoe gelukkiger ons nou is, en hoe lekkerder ons saam met mekaar is, en hoe langer dit is, hoe seerder en hoe swaarder van het wees. Wanneer ons begroet het. Maar hier is 'n mooi foto van Tannie Nima, hy agter my op hierdie blaadjies vol mooi foto's
Ek dink in ons gedagtes en ons geheue, ek noem dit altyd geheue portret. Het ons nog soveel meer mooi foto's wat ons in ons gedagtelewe kan ophang. En mag julle dit koester. En solank as dit julle lewe ook hou sulke mooi momente, foto's van die lewe saam met wie julle het. Sodat ook wanneer dit eendag wie se weer ook al is, ons het nog mooi te kan om van mekaar te kan ontkyk, te kan wegvat as te ware. Ek voel tog hier, want so by die hartseer, jy praat van Pa Kobus, wat die rustige en alles. Ek dink Kobus is een groot kenmerk en onwillekeurig te kom op. Ek het nie met Kobus daar gepraat, sy kan nie dit onthou nie, maar as al baie kinders deur saam, hy het vir my biologie gegee. Tot in matriek, dit moet nooit 'n nagekom nie, dit moet ek onmiddellik sê, inteendeel. Kobus het op 'n stadium op die gehelp ons tennis gespeel het en so. Maar ek onthou eendag aan die biologieklas, ek was lief daarvoor om heel agter te sit. En ons biologieklas het hier 'n toonbank in ons kamer. En in die middel was daar so 'n gang hier in hierdie skool. En ek het daai tyd al het my knie en my lippe begin krak. Vreeslik, ek het dit agtergekom. So raak my gesondheid al eintlik begin teruggaan. En ek onthou ons moes leer het as jy rekordeksamen of iets van die aard. Aan die ander kant van hierdie gang het hulle weer kom het Dorien Skuman gesit op 'n salaris ontrek. Maar ek het soos dit maak ek so woorde net van my knie gekraak. En dan luister ek op my oor teen die knie geklink soos 'n deur wat in die skeniere nie koebelie is. En Dorien sit daar en sy kyk my so, wat gaan nou aan? Ek sê kom Kobus is agter sy toonbank, as hy daar besig om ons is veronderstel om te leer. En elk geval, en Dorien vra wat gaan aan? Ek sê vir haar, praat nie van my. En sy is op haar knieë, is sy by my, ek is hierdie hoërskooltjies, baarskooltjies amper wat daar gaat. Luister sy hoe kraak my knie en op baie moment kyk my Kobus op. En ek dink meer as 'n ander onderwyser sal dalk anders gereageer het. So, sy woorde was Christen, Dorien, wat gaan daar agteraan? My enigste reaksie wat ek kon uitkry, Jesus meneer net kom hoor kraak hierdie knie van my. Toen lag die hele klas en hy het ook net gelag en gesê ons moet leer. Daar was nie 'n ding van daai tyd, was uit die wagte gewees en dit sou gebeur het. So die meneer gesê, kom wat dan ek sê, jy moet leer, moet ook. En Kobus, altyd sag, hy het die humor in iets gesien ook, dierbaar, vir julle Jan Cornel, soos hy dan ook gesê, die verlies gaan swaar is. Ons weet, julle gaan daar mis, dit word nie sommer net oornag beter nie. Ek dink 'n ou leer meer om daarmee saam te leef. Mag die Here vir julle seën, mag vir julle krag. Kom ons sit net so om dit ons. Here, dankie dat ons van een ding seker kan wees. En dit is dat niemand ons ooit uit U hand sal hou. En dit is, Here, dat daar nie 'n einddatum is aan U liefde vir ons, dat daar nie 'n einddatum is aan U sorg, U beskerming en U krag. Dat selfs deur die doodskade teen, selfs as dit ons beurt en ons tyd is. Dankie vir die versekering van U woordheid en ook deur die kragvolle werking van U Gees, dat ons kan weet dat ons net uit hierdie liggaam, hierdie tempel, gaan beweeg om by U te ontvang dit wat U vir ons voorberei. Waar mense hande en ook die werk van die bose geen invloed enigstens van enige aard het. En ons weet, Here, en ons sien daarna uit, na hierdie, soos Paulus het geskryf, 'n gebou wat vir ewig staan, want dit is net dieselfde. Ontvou hierdie familie, ontvou elkeen van hulle so met U liefde en met U genade en ontferming. Here, dat hulle elke dag, elke plek waar hulle ook al is,
net bewus sal wees van u werklike arme teenwoordigheid. Geef vir ons almal, wanneer ons net nou ook later hier uit mekaar het geweet, die krag om in u wil te wandel. Here, lei vir ons in u lig. Bring vir ons deur u Gees om die vrug te dra wat u wil hê ons moet dra. En om in hierdie wêreld waar ons net tydelik is, vir mekaar solank as wat ons kan, vrugte kan wees wat ook lewe gee. Ons vra dit alles in die kosbare naam van Jesus wat ons verlosser is. Amen. Ek wil dan vir Andries vra om dan die verrigting verder te hanteer, soos wat hy dan, en dan gaan ons saam uitbeweeg, net na die Kobus dan voor te lees in die familie, net na die gedenkminute toe, waar ons dan se gaan met die verrigting.